Goeiemôre. Johan Spies hier en ons kyk na ons nuutste nuusgebeure. En hier kyk ons veral na nuusgebeure wat betrekking het op eindtydgebeure. Ons gebruik hier die voorblad opskrifte van verskeie koerante dwars deur die wêreld om hierdie aanbieding te doen. In Israel is daar voortdurend aanvalle wat op Israel geloods word vanuit die Gaza-strook. En hierdie aanvalle maak dat Israel amper in 'n voortdurende staat van oorlog is. En dit is nie net van Gaza af wat hierdie aanvalle gemaak word nie. Dit word ook gemaak uit die gedeelte wat ons as die Wes-oewer leer ken het, oftewel Judea en Samaria. Ek het so, kan nie onthou of dit 'n week of twee gelede is, gepraat oor die twee jong mans wat in 'n motor vermoor is deur 'n terroris. En dit het toe gemaak dat die gemeenskap, die Joodse gemeenskap, in opstand gekom het en toe chaos veroorsaak het in een van die Wes-oewer dorpe. Intussen het die Israeliese polisie vasgestel dat die terroris wat hierdie moorde gepleeg het in Jenin is. En ons het al 'n hele paar keer gesien dat hierdie Jenin, wat op die noordelike punt van die Wes-oewer is, dat dit 'n gebied is waaruit die terroriste gewoonlik opereer. So die Israeliese magte het ingegaan, dit was gesamentlike weermag en polisie oefening, en in die proses om hierdie een terroris te vang, is daartoe geskiet op die polisie en op die ou end is 6 Palestynë dood, terwyl 2 polisiemanne lig gewond is. Na al hierdie aanvalle is die polisie teenwoordigheid verhoog in Jerusalem. Veral rakende die vierings van die Purimfees wat in die afgelope week verby is. En nou, vir diegene wat nie baie goed bekend is met die Joodse gebruike nie, die Purimfees herdenk die tyd toe koningin Esther by Ahasveros moes ingaan om te pleit vir haar volk se oorlewing. En hierdie is gewoonlik 'n redelike vreugdevolle viering wat die Jode het, maar vir jaar was daar dan as gevolg van al hierdie moorde wat gepleeg is, moes hulle meer waaksaam as gewoonlik wees in hierdie tyd. Hamas het dan ook op Palestynë 'n oproep gedoen om die Israëli's te konfronteer wat die Tempelberg besoek tydens Purim. Met ander woorde, jy word daarvan weerhou om een van die plekke wat jy as heilig beskou in jou eie land te besoek, omdat 'n ander geloofsgroep dit nie wil hê nie. Die Israeliese weermag het 'n paar keer teen Hamas toegeslaan en een van die gebeurtenisse was dat Hamas het bomme geplant feitelik by die grens van Israel, die heel onderste, die suidelike grens van Israel en Gaza, en stootskrapers het die bomme laat afgaan. En die weermag het teruggeslaan en toe 'n redelike paar plekke plat gevee in Gaza. Interessante gebeure is tans aan die gang. Ons sit aan die een kant met Israel se eerste minister wat 'n besoek aan Italië aflê, waar hy nie net met die premier van Italië gesels nie, maar ook met besigheidsmanne in Italië. Terselfdertyd besoek die topgeneraal van die VSA Israel om te praat oor sekuriteit in hierdie gebied. Terselfdertyd besoek Iran en Saudi-Arabië China om nouer samenwerking tussen die drie lande te bewerkstellig. As ons net terugdink, min of meer 'n jaar gelede, was daar die verhouding tussen Saudi-Arabië en Israel besig om te verbeter en is Saudi-Arabië amper as 'n bondgenoot van Israel beskou.
Nou is hierdie dinge heeltemal deur mekaar gekrap en hierdie vriendskapsband bestaan nie meer nie. Dis veral interessant as ons let op die Esegiël 38 en 39 oorlog, die sogenaamde Gog-Magog oorlog, dat Dedan en Skeba gaan beswaar aanteken teen die oorlog. En hierdie is twee stede in Saudi-Arabië. So ons sal maar moet kyk wat afspeel in die toekoms, want hierdie nuwe verbondskap is 'n onheilige een wat nie daarop dui dat hierdie stede beswaar sal aanteken as die vyf groot lande Israel aanval nie. Israelse inligtingsdienste is soos gewoonlik baie goed en hulle het weer toegeslaan op 'n konvooi voertuie wat in Sirië wapentuig gebring het wat deur die Iranees ondersteunde militêre gebruik gaan word. As ek praat van Iranees ondersteunde, is dit gewoonlik veral Hezbollah wat daarby betrokke is. Die Israeliese inligting is so goed dat hulle heel dikwels net die voertuig skiet wat wel die verbode middele dra. Dan het Israel ook toegeslaan op die lughawe by Aleppo en nou word Israel met eens weer beskuldig van 'n dubbele oordeelsfout wat hulle begaan het. En die dubbele oordeelsfout is die eerstens omdat hulle op 'n internasionale lughawe toegeslaan het en tweedens omdat hulle sogenaamde hulplewering aanval. Die waarheid agter hierdie gebeure is dat Iran net na die aardbewing wat die noorde van Sirië en die suidoostelike gedeelte van Turkye getref het, het hulpmiddels gestuur. Hulle het gesê dit is hulpmiddels, maar baie van die vliegtuie het wapentuig gedra. En dit is as gevolg hiervan wat hulle toegeslaan het. En al hierdie dinge is na Aleppo vervoer, dit is die naaste groot lughawe aan die gebied. So Israel het toegeslaan op terroriste wat kom, maar nou word Israel weer beskuldig, omdat dit dan kwansuis goedere is wat gestuur is om Sirië te help na hierdie aardbewing. Netanyahu vergelyk nou Israel se verdediging teen Iran met dit wat ons net oor gepraat het, die fees van Purim, toe Esther die Jode moes verdedig teen Haman wat die hele volk wou uitroei. So hy beskou dit as 'n soortgelyke situasie. En werklik met hierdie lande wat in China bymekaar gekom het, is daar besig om 'n bondgenootskap te ontwikkel tussen lande wat totaal anti-christelik is. Nie dat ek sê dat die Jode christelik is nie, want die hoeveelheid messiaanse Jode is minimaal in daardie land. Maar Israel is meer in 'n verbondskap met lande wat Christene het. So dit is als dinge wat kan moeilikheid verskaf in die nabye toekoms. Hierdie vensterperiode wat Israel dan het om toe te slaan op Iran is ook besig om kleiner te word. Die rede daarvoor is omdat Putin se betrokkenheid al hoe groter raak en Putin is besig om wapentuig te stuur om Iran te help. Hy is byvoorbeeld kyk na van die S-300 en selfs S-400 lugverdedigingsstelsels om Iran te help om Israeliese vliegtuie te keer voordat hulle die teikens kan tref. So dinge is vinnig besig om te ontwikkel in die Midde-Ooste en dit bring mee dat ons hierdie plekke sal moet bly dophou. Rusland en Iran het 'n geheime kernooreenkoms ook geteken wat toelaat dat daar 'n oordrag kan plaasvind van Iran se kernwapens. Toe hierdie hele storie begin het oor Iran se kernwapens,
was een van die eerste dinge dat Iran gesê het, hulle mag aangaan daarmee, hulle sal alle Iran wat verder verryk is as wat het mag verryk wees, na Rusland stuur om het veilig te hou. So nou is Rusland besig om daardie verrykte Iran terug te stuur vir Iran, wat in elk geval op die punt is, wat ek het al meer as 'n week terug vir jy gesê, binne 12 dae kan hulle dit omskep in 'n atoombom, en dit word nou teruggestuur na hulle. En dit is wat ek ook bedoel het met die betrokkenheid van Putin by Iran, wat maak dat al hierdie dinge moeiliker uitgeoefoer kan word. So ek persoonlik kan nie verstaan hoekom Israel nie reeds 'n aanval op Iran geloods het nie. Intussen het Rusland sy eie probleme, want in die Oekraïne het hulle nou in hierdie jaar en maand wat die oorlog aan die gang is, meer as 150.000 troepe verloor. En Rusland stuur hulle troepe in dat Iran, jammer vir die verkeerde naam, nadat die mens Iran so baie gebruik het, kan jy dalk Oekraïne verkeerd sê, nadat Oekraïne massas soldate van Rusland reeds uitgewis het. So hierdie dinge gaan steeds voort. Waarheen gaan als lei, waarom hierdie skynbaar nuttelose oorlog? Hierdie oorlog lyk in elk geval vir ons asof hy nie so nutteloos is as wanneer ons as mens dit beoordeel nie. Want als wat gereed moet wees vir die eindtyd, word in gereedheid gebring met hierdie oorlog. Ons gaan net nou 'n bietjie kyk byvoorbeeld na voedselvoorrade en so, en dit als word geraak deur hierdie oorlog. So dit wat God vir ons sê wat in die eindtyd gaan gebeur, word in plek gestel deur 'n sinnelose oorlog wat iewers in die wêreld aan die gang is. Rusland het dan ook begin om weer vegskepe in die Swart See te ontplooi. Ons het verlede week gesien dat Amerika het nou een van hulle skepe in die Swart See, nou is Rusland besig om dit daarin te stuur. Gaan dit ook lei tot 'n konfrontasie tussen Rusland en die VSA? Ons weet nie op hierdie stadium nie, weer eens dinge wat dopgehou moet word. Dan is daar nog gerugte van oorloë wat versprei word. Putin het blykbaar nuwe reëls saamgestel wat verdedigingsinstansies moet toepas. En dit is nie duidelik in hierdie berig wat waarvan gepraat word in die verdedigingsinstansies nie. Is dit instansies wat wapentuig versamel, of is dit wetgewers wat normaalweg kliënte verdedig? Maar dis in elk geval nuwe reëls wat op hulle van toepassing gaan wees. Om een of ander rede kry ek nie hierdie nuusberig van Yahoo in die hande om na te gaan wat presies ter sprake is hier nie. As gevolg van hierdie oorlog waaronder ons reeds gepraat het, is selfs Engeland se ammunisie besig om uitgeput te raak as gevolg van die voorrade wat hulle na Oekraïne stuur. So die wêreld word swakker. Die wêreld het hulle ammunisie en wapentuig vir Oekraïne gestuur. Dis die een deel van die wêreld. Die ander deel van die wêreld stuur hulle sin vir Rusland. Dus word die hele wêreld militêr swakker. En wat is 'n beter tyd vir 'n leier om na vore te kom? Om te sê, maar almal is nou so verswak. Ek sal vrede op aarde bring. En baie gaan hierdie persoon wat hierdie vrede kan meebring, dan erken as Christus. As jy jou Bybel ken, sal jy egter weet dat dit die teenoorgestelde van Christus is. Dis die anti-Christ. So alles word reggemaak dat die anti-Christ op die voorgrond kan tree, dat hy kan sê dat hy vrede bring en dat die wêreld hom as Christus gaan aanvaar. Die leen wat gestuur gaan word volgens 2 Tessalonisense 2, dat die wêreld gaan glo dat die anti-Christ Christus is. Alles is reeds in plek gestel daarvoor. Die VSA se inligtingsgemeenskap
waarsku van 'n komplekse bedreiging wat ontstaan van China, Rusland en Noord-Korea. En dit is nou reeds as 'n jaar lang wat ek al keer op keer wys hoe hierdie drie lande al hoe nouer samenwerking het en hoe hierdie drie lande op 'n ongelooflike tempo militêr vorder om te probeer om hulle eie doelwit te bevredig. Interessant is dan ook dat Taiwan vermoed dat Chinese skepe besig is om die internetkabels na Taiwan te beskadig. En onthou, Taiwan is redelik hoog op die prioriteitslys van, kom ons sê maar, van jou Wolfstraat beurse. So die wêreldekonomie word sterk geraak deur Taiwan. En nou word hulle elektronika gesny. En dit terwyl die wêreld kyk na die oorgang van jou tradisionele manier van fondsbesteding, met ander woorde kontant, na 'n internetgebaseerde stelsel. So nog iets wat wys dat alles voorberei word vir eindtyd gebeure. China waarsku dat daar bepaald 'n konfrontasie tussen hulle en die VSA gaan wees as niks verander nie. En as hulle praat van as niks verander nie, bedoel hulle eintlik as die VSA nie toegee aan alle eise wat hulle daar stel nie. En met 'n regering soos Biden se regering in Amerika word daar al hoe meer toegegee aan eise wat deur hierdie groep gestel word. Die VSA het egter bomwerpers wat geskik is om kernbomme te gooi, beskikbaar gestel in samenwerking met Suid-Korea. So ons kan sien daar word 'n mate van hulp gegee. Maar wat, hoeveel bomwerpers en wat is die bydrae wat hulle kan lewer? En ons het reeds gesien dat Engeland se wapenvoorraad is omtrent uitgeput. Blykbaar is dit ook besig om te gebeur met Amerikaanse ammunisievoorrade. So wat kan gebeur in hierdie geval? Weereens gaan die wêreld dan wag op 'n sogenaamde redder wat hulle kan red uit hierdie toestande wat kom. Meer as 40% van alle Amerikaners glo al dat die derde wêreldoorlog enige tyd kan uitbreek. Uit dit wat ek nou vir u gewys het, is dit vir ons duidelik dat hulle reg dink. Met hierdie dinge wat gebeur, is so iets moontlik. Maar onthou ook wat die Bybel ons leer. Die Bybel sê vir ons dat die antichrist gaan aanvanklik voorkom as 'n man van vrede. Hy gaan vrede probeer bewerkstellig. Hy gaan onder andere 'n verbond sluit met Israel en baie ander nasies. Ons het nou gepraat van hierdie sogenaamde onheilige nasies wat Israel wil aanval. As die Weste nie meer oor die wapentuig en ammunisie beskik om Israel te help nie, dan is dit mos die ideale tyd vir hierdie persoon om na vore te tree om vrede te bewerkstellig. En onthou, daar is een ander ding wat ook moet gebeur. Die Jesegiel 38:39 oorlog moet plaasvind. Dit is as hierdie onheilige lande Israel aanval. Maar Jesegiel 38:39 sê ook vir ons dat dit nie Israel is wat die oorwinning gaan behaal oor hierdie lande nie, maar dat God gaan ingryp in daardie oorlog en dat God die oorlog gaan wen vir Israel. Onder meer deur van hul gebruik te maak, deur 'n aardbewing te laat plaasvind soos wat daar nog nooit was nie. In die eindtyd is daar 'n paar verskillende aardbewings en ons lees van drie verskillendes wat elke keer erger is as enige een wat nog van tevore gesien is. Dink aan die chaos wat gesaai is deur hierdie aardbewing wat in Turkye voorgekom het. Nou, as hierdie lande Israel wil aanval en God laat so 'n aardbewing weer plaasvind, kan jy indink, die een kant het
vrywilliglik eintlik weggedoen met hulle wapens, die ander kant wat hulle voorberei vir oorlog, se magte word vernietig deur God, deur 'n aardbewing, deur haal wat gebruik gaan word, en die Bybel beskryf dit ook vir ons dat daardie magte teen mekaar gaan draai en mekaar gaan begin doodmaak. Dan gaan hierdie man van vrede baie maklik homself kan probeer vestig as die Messias. Van aardbewings gepraat, heel wat aardbewings weer die afgelope tyd, hierdie is net meer as 5, en dit is dan van die 6de tot die 9de maart wat hulle aangedeken is, 2 wat 6 op die Richterskaal was. Ons kry al hoe meer en al hoe groter aardbewings wat meer gereeld voorkom. Dan kry ons hierdie vulkane. Vulkane is iets waarvan ons bitter min hoor oor ons nuus. Maar kyk in beide Peru en Mexico, vulkane wat hulle as uitblaas tot 28.000 voet. So dit is net laer as wat jou groot Boeings vlieg. Dan nog 2 ook oor die 20.000 voet. Hierdie vulkane blaas meer, een van hulle blaas per dag die hoeveelheid CO2 uit, wat al die Amerikaanse motors omtrent in 'n jaar vrystel. Maar die wêreld hardloop rond om te probeer om aardverhitting te verander, deur beperkings op motors en die CO2 wat hulle vrylaat daar te stel, terwyl dit wat God in die natuur daar gestel het, baie groter bydra het. So dit wat ons beleef in die natuur, is ook iets wat kom van God af. Maar die mens ag homself bo God, en die mens sê nou dat die mens verantwoordelik is vir al hierdie dinge. In Kalifornië is daar 'n nuwe rekord opgestel vir die hoeveelheid sneeu wat daar geval het. Dit is die meeste sneeu in 40 jaar. Ons het nou net gepraat oor aardverhitting, hulle gebruik deesdae die term klimaatverandering. Nou wat het 40 jaar terug sy rekord daar gestel? En wanneer was die rekord voor die 40 jaar? Hierdie klimaatsverskynsels wat ons sien, word deur God gereguleer, nie deur die mens nie. Maar die mens glo die leuen wat aan die mens vertel word. En daarom maak die mens homself gereed om die koning van die leuen te aanvaar, die vader van die leuen, Satan, en die wat Satan gaan beïnvloed om hierdie leuens te versprei. Jesus het in Matteus 24 vir ons gesê van die pestsiektes wat kom. Hier is kolera besig om weer baie vinnig uit te brei, en hulle verwag dat dit die grootste kolera golf in ook 'n 20 jaar periode gaan wees. Dan is dit nie net Suid-Afrika wat sukkel met kragtoevoer nie. Ek het byvoorbeeld hierdie nuusuitsending begin met krag wat ontbreek het. Tydens die uitsending het ons daarom nou weer krag vir die volgende 2-3 uur. En maar hierdie is wat in ander lande voorkom. Daar word verwag dat daar al hoe meer van hierdie beerdkrag gebeurtenisse gaan wees, dat die energiebehoefte van die wêreld al hoe erger gaan word, en dat dit doelbewus gebruik word om die sogenaamde fossiele brandstof te vervang, met ander woorde jou petrol, diesel en die soort van ding. Met ander woorde doelbewuste sabotasie wat geplaas vind, so dat die mens van ander bronne afhanklik moet word. En ons het nie tyd om nou daarop in te gaan nie, maar ek kan vir u wys hoe byvoorbeeld die sogenaamde windturbines, wind is gratis energiebron, maar om daai windturbine te maak, moet jy soveel elektrisiteit gebruik, dat jy 'n paar jaar lang die wêreld eintlik kan voorsien van elektrisiteit, om so iets te vervaardig. So weer eens, leuns word gebruik en halwe waarhede word vertel. Jy word net vertel van die slegte van hierdie brandstowwe, maar jy word nie vertel van die slegte van dit wat as jy as alternatief aanbeveel nie. Suid-Afrika haal ook weer hierdie nuus, nie dikwels wat dit gebeur nie.
as gevolg van kragtoestande hier. Hier, ons is deur 'n tyd wat ons tot tussen 10 en 12 uur per dag nie krag gehad het nie. Op die oomblik gaan het goed, ons het net 6 uur per dag nie krag nie. En die gemeenskap is besig om in opstand te kom. En hier word al voorspel dat 'n burgeroorlog kan plaasvind daaroor. Aan die een kant het jy die doelbewuste diefstal en korrupsie wat plaasvind. Geld wat gesteel word deur politici van die kragvoorsieningsnetwerk. En dit maak dat die netwerk te min geld het vir instandhouding en uitbreiding. En dit maak dat hierdie netwerk kragtariewe feitelik wil verdubbel, wat gaan maak dat jou normale Suid-Afrikaner nie meer krag sal kan bekostig nie. En dit kan lei tot baie groot probleme. In Engeland raak voedselvoorrade al hoe minder. Hier is byvoorbeeld 'n kennisgewing in 'n supermarkt dat jy beperk word tot 3 pakkies tomaties per persoon wat koop. Dit kom uit Natural News en ek het al in die verlede vir u gesê dat Natural News is nie 'n baie betroubare bron nie. Mens sal moet nagaan om te kyk of dit wel so is. In Amerika by Walmart in Portland word sekere van die takke gedwing om te sluit, omdat Portland 'n beleid aanvaar het wat hulle geld van die polisie weghou. En die geld wat hulle weghou maak dat daar nie nuwe polisie aangestel kan word nie en dat baie van die, kom ons noem dit, van die goeie polismanne genoodsaak was om te bedank. Daar is ook nie geld om die werk te doen nie. En as gevolg van hierdie verswakking van die polisie mag, kan hulle nie meer die diefstal wat plaasvind in die winkels beheer nie. En dit bring dus nou mee dat hulle liewer van hierdie takke moet sluit. Wat 'n toestand dat die voorste land in die wêreld deur sulke dinge moet gaan. Net om te wys hoe ons dopgehou word. Ek het in die verlede al gepraat oor hoe Google, jou selfoon en al die dinge jou dophou. Ford bring nou 'n nuwe patent uit wat in nuwe Fords geplaas word. En dit stel die owerheid in staat. As jy 'n maand lank nie betaal het nie, kan hulle maak dat jou Ford nie meer kan aanskakel nie. En alle nuwe motors is heeltemal op elektronika gebaseer. Hulle kan meebring dat jou kar teruggeneem kan word oor 'n afstand. So daar word 'n knoppie in 'n kantoor iewers gedruk en hulle het beheer oor jou motor. Nou dit klink goed en wel, Ford wil dit doen met mense wat nie meer kan betaal nie. Hoe lank voor ander motormaatskappye dieselfde doen? En hoe lank voor een of ander regeringsinstansie dan beheer hieroor gaan uitoefen, dat die regering gaan sê, jy doen dit en ek hou nie daarvan nie. Die regering gaan byvoorbeeld sê, maar jy het wapens en ek hou nie daarvan dat die publiek bewapen is nie. Daarom gaan ek maak dat jou voertuie nie meer kan ry nie en jou voertuie word afgesit. So dis 'n beheer wat van buitekant af uitgeoefen word oor jou. Jy het geen beheer daaroor nie. Jy het 'n voertuig nodig, maar jy kan nie hierdie ding uit daai voertuig verwyder nie, want dan wil die voertuig nie behoorlik loop nie. Woke is besig om die wêreld oor te neem. En ons sien nou dat hierdie skrywer van kinderboeke beweer dat die redakteurs spesifiek woke veranderings in boeke maak wat hy skryf, sonder sy medewete. Hy het nie eers geweet die veranderings word aangebring nie, maar die redakteurs doen dit in sy boeke. So nog 'n plek waar beheer oor jou uitgeoefen word. Dan het die publiseerders van boeke blykbaar probleme met Sneeuwwitjie en Cinderella as poestertjie.
En dit gaan oor dinge soos verskeidenheid en dan die gebruik van voornaamwoorde soos hy en sy. Weereens is jou GLBTQ en wat ook al gemeenskap wat nie wil hê dat mense aangespreek moet word as hy doen dit of sy doen dat nie. En daarom word hierdie traditionele kinderstories verdraai of verban, omdat hulle nog is soos dinge geskryf is. En dink net terug, as hulle dit hiermee kan doen, wanneer gaan hulle dit doen aan die Bybel? Wanneer gaan hulle die Bybel as vals boek verklaar, omdat die Bybel sê, God het hulle man en vrou geskape. Dit is die waarheid, maar die waarheid word vervang deur die leuen. En as daar begin word om sulke goed te doen by kinders, dan word daar 'n generasie gekweek wat gaan aanvaar dat dit reg is. Soos daai generasie ouer word, gaan hulle nie meer beswaar daarteen hê as die Bybel vervang word, omdat die Bybel hierdie terme gebruik nie. En ek dink die wêreld sal so lank met hierdie dinge aan die gang, dat dit 2, 3, 4 generasies gaan wees, wat so vervang kan word. Dan het ons hierdie geval van professor wat nou daarop aandring, dat daar toegewing, daar moet aan hulle vakansie geskenk word, as gevolg van die sielkundige gevolge wat swartes ondervind as gevolg het van rasisme. Amerika wat hoeveel jaar terug al die slawe bevry het, hoeveel jaar terug, dit is al 'n paar generasies wat daar nie meer rasisme toegepas word. Jy gaan jou individuele gevalle kry, maar dit word veralgemeen asof dit oral voorkom. Maar nou moet jy, nou kom ek op die term wat ek net nou nie kon kry, nie deernisverlof, so dat jy jou sielkundig kan voorberei. Ons dink hier aan Kalifornië, wat byvoorbeeld die die stem wou nie meer saamwerk nie, maar kom ons gaan voort. Ons dink aan Kalifornië, wat swart mense se skuld afgeskryf het, omdat hulle slawe was 100 jaar gelede. En dit is 'n toestand wat al hoe wyer voorkom in Amerika. In steede daarvan om te aanvaar dat almal gelyk is aan mekaar, dat God ons almal geskape het, en dat ons moet met Christelike deernis teenoor ander optree. Maar die ergste van hierdie hele woke gemeenskap vir my, is dat hulle dit aanvaar dat dit net rasisme is as dit wit op swart is. As swartes sekere dinge aan wittes doen, is dit nie verkeerd nie. Jy kan byvoorbeeld fondse kry vir swartes om universiteit toe te gaan, maar daar mag nie 'n fonds geskep word vir wittes om te gaan nie. Dit is diskriminasie teen wittes. Maar al hierdie dinge word net een oog gesien. En dan, as jy van die ander kant iets probeer doen, word dit as verkeerd gesien. Ons sit hierso nou weer met hierdie atlete wat van geslag verander. En hierdie atleet het nou 'n saak gewen teen die VSA se gewigstoot gewigoptellers oor mense wat van geslag verander en deelneem in die vroue afdeling. Hoekom neem hulle in die vroue afdeling mee? Hulle was mans, hulle spiere het anders ontwikkel omdat God man en vrou verskillend gemaak het. Hulle is sterker, hulle het 'n onregverdige voordeel teen die vrou. En hulle kan die vrou wen. Hoekom het jy nog nie een saak gekry waar hierdie mense wat van geslagsverandering, wat dit ondergaan, waarom hulle nie sake maak omdat hulle nie teen mans kan meeding nie? Dit gaan oor eie eer. Hulle wil wen. En
God het hulle die voordeel gegee wat hulle nou tot hulle eie eer wil gebruik. God het hulle 'n man gemaak. Hulle was nie tevrede met hoe God hulle geskape het nie en nou probeer hulle verander en dan minslaan uit hierdie verandering. Cindy Loper het byvoorbeeld nou gesê dat anti-LGBTQ hulle het 'n paar goed uitgelaat, AI plus wetgewings gelykstaande is aan Nazi Duitsland. Dit is hoe Hitler begin het, is haar woorde. Ek dink sy moet 'n bietjie teruggaan in die geskiedenis, of sy kan net in haar eie land kyk wat is besig om te gebeur. Kom ons kyk na die volgende skyfie. Mense van hierdie gemeenskap het in Arizona onderwysers, onderwysers word nie toegelaat tot die skool as hulle Christene is nie. Nou sal ek by Cindy wil uitvind, wie is dit wat die nasie wetgewing doen? Diegene wat die wet so toepas, dat 'n Christen nie meer 'n onderwyser in 'n skool kan wees. Of diegene wat wil toelaat dat die Christen nog steeds vryheid geniet. Ek dink nie sy het 'n idee wie en wat Hitler was en wat hy gedoen het. En kyk al hierdie dinge mis. Dit laat my dink aan die gelykenis. Jy sien nie die balk in jou eie oog nie, maar jy sien die splinter in die oog van jou broer. En dit is die probleem met baie van hierdie LGBTQ mense. Hulle sien die splintertjie raak in die Christense oog, maar hulle sien nie die balke wat hulle self heeltemal verblind nie. Ek kan seker verskriklik baie uitbrei daaroor, maar ek dink nie dis nou die geleentheid om dit te doen nie. Hier het ons laerskool waarvan die e-posse gesien is wat wys hoe die onderwysers help om dit vir die ouers weg te steek dat jong kindertjies besig is om van geslag te verander. So die ouer het nie eens meer sê oor die kind se geslag nie. Die kind word aan die een kant geïndoktrineer om hierdie veranderings te ondergaan. En as dit dan gebeur, word dit nog weggehou van die ouer ook. So, nie ander taal daarvoor, die ouer word belieg en het word gedoen deur die instansie wat veronderstel is om vir die kind veiligheid en sekuriteit te bied. Die wêreld is besig om ten gronde te gaan en soos dit vir ons gestel is, my volk gaan ten gronde weens 'n gebrek aan kennis. Ek dink dis Hosea wat dit gesê het. Dit is die woorde wat hierso opgeroep word by my. Dit gebeur in verskeie lande, dit gebeur nie net in een land, dit gebeur in omtrent in elke land. En hierdie dinge gebeur op dieselfde tydstip dwars oor die wêreld. Dit wys dat daar een of ander mag hierachter sit, een of ander mag wat hierdie dinge aanwakker. En die enigste mag wat so iets gaan aanwakker, is die sataniese mag wat dinge in gereedheid wil bring vir die antichris. In Engeland is 'n Christen predikant aangekla omdat hy 'n vrou wat van geslag verander was, beskryf het as 'n man in vroue klere. En dit is nie die gewone polisie wat ontbied is om hom in hegtenis te neem nie. Hulle het die polisie ontbied wat gewoonlik gebruik word in terroriste aanslaa vir verdediging van die land. So hulle gebruik die, kom ons sê maar, die ergste vorm van die polisie om 'n predikant wat die waarheid gepraat het in hegtenis te neem. Jy kan sien, ek het begin by Amerika, hier is ons by Engeland, en dit gaan weier hierdie tendens geskied wêreldwyd. In Australië het ek vir u verlede week al vertel van hierdie polisiebevelvoerder wat premillennialisme beskryf as 'n ekstremistiese ideologie en dit verbind aan terrorisme. Met ander woorde, as jy die Bybel glo, as jy glo dat daar 'n millennium is, dat God gaan terugkeer
om vir 1000 jaar te regeer oor die wêreld, is jy 'n terroris. Want dit is wat hier so staan. So die afwykende, die afvallige kerke, die kerke wat verwerp dat daar 1000-jarige vrederyk is, is nou met eens aanvaarbaar. En evangeliese kerke word nou beskou as terroriste. Seker daarom wat hulle die terroriste polisie moes gestuur het om die vorige predikant in hegtenis te neem. Ek kan nie genoeg beklemtoon hoe die wêreld besig is om te verander en hoe als in gereedheid gebring word vir die antichris nie. En ek herhaal hierdie woorde van my verskriklik baie die afgelope tyd. Dit is tyd dat u moet wakker word. Dit is tyd dat u die Bybel moet lees en kyk wat in die Bybel staan. En u moet die Bybel verdedig. Want die Bybel is besig om 'n verbode boek te word in ons samelewing. Dit is ons as Christene se plig om te sorg dat die Bybel so lank as moontlik voortbestaan om mense te probeer help. Al hierdie ander dinge, hierdie hele kwessie van verskeidenheid van geslagte, GLBTQ en sovoorts, die hele ding van die woke gemeenskap, is daar gestel dat die Bybel nie meer aanvaar moet word nie. Want dit is wat Satan wil hê. So die Satanse aanslag op hierdie stadium is om mense so lam te lê dat hulle nie hierdie dinge raak sien nie. Ons leef in die tyd van die kerk van Laodicea, die tyd van menseregte, want dis wat Laodicea beteken. En menseregte het so plek ingeneem dat die reg van God, die ware reg, die enigste reg wat daar is, nie meer 'n plekkie in die son gegun word nie. En ons is die enigstes wat dit die hoof kan bied. Ons is die enigstes wat nog daarteen kan veg. Daarom my pleidooi aan u. U moet die Bybel verteenwoordig. Ek weet God sal sy woord verteenwoordig, maar God het jou geroep ook om dit te doen. En daarom moet jy jou ook nie steur aan hierdie sogenaamde progressiewe kerke wat sê, maar dit is niks as die Bybel weg is nie, ons het vir Christus. Die Bybel is die woord van God, en dit is wat God gebruik om ook tot ons te spreek, dat ons moet leer wat reg en verkeerd is, en daarom is dit ons taak om hierdie Bybel te verdedig. In Texas is een van die hoofafrigters van 'n span verbied om verder af te rig, omdat hy 'n Bybelvers quoteer het om 'n speler te inspireer. Met ander woorde, jy kan nie eers meer aanhaal nie. So ek mag nie in hierdie oomblik vir u sê, die Bybel sê vir ons, moenie vrees nie. Dis woorde wat net so uit die Bybel kom, en ek weet nie eers hoeveel keer, maar dis woorde wat 'n paar honderd keer in die Bybel voorkom, moenie vrees nie. En dis die boodskap wat ons vandag vir mense moet gee, moenie vrees nie, want God is daar, God is in beheer, God kan jou redding gee, maar jy moet net die een stap doen, en dit is jy moet op jou knieën gaan en vir hom vra, om jou sonde te vergewe, maar eers moet jy in hom glo. Maar nou is jy dalk iemand wat behoort aan 'n kerk, wat nie eers glo dat Jesus God is nie, wat nie glo dat Jesus maagdelik gebore is nie, wat nie glo dat Jesus aan die kruis gesterf het nie. En as jy nie glo nie, kan jy nie gered word nie. Jy moet glo, want wat help het om te vra dat jou sondes vergewe word as jy nog nie glo nie? En dan kan God jou vergifnis van jou sonde gee en jy kan bekend staan as iemand wat wedergebore is. In Amerika het 'n vraelys wat versprei is gevind dat 96% van die Amerikaners nie meer 'n Bybelse wêreldperspektief het nie. So daar's net 4% van die mense in Amerika, 4% wat glo
dat God die wereld daar gestel het en dat ons moet leef soos wat God vir ons voorskryf. Kan u sien hoekom al hierdie ander dinge besig is om te gebeur? Hoekom woorde in boeke ingevoeg word? Hoekom 'n Christen onderwyser uit 'n skool verbied word? Dit maak nie saak hoe goed daardie onderwyser is en hoeveel die kinders by hom of haar kon leer nie, en nou oortree ek alweer om te praat van hom of haar, want hulle wil nie hê jy moet daai terme gebruik nie. Maar dit is wat die wêreld wil hê. Want die wêreld het God verloor, die wêreld het die Bybel verloor, die wêreld het hulle rigtingwyser na God verloor. En dit moet reggestel word. En daarom vra ek vandag vir elkeen wat hierna luister. Kom ons wend 'n daadwerklike poging aan om eerstens ons Bybels te leer ken en tweedens dan om die waarheid aan mense te vertel, die waarheid van dit wat aan die gang is in die wêreld. En dat ons so sal poog dat meer mense die evangelie kan hoor. God het ons gesê, ons is die saaiers en ons moet die saad saai. Dit maak nie saak of hierdie saad in die goeie grond val of dit tussen die dorings op die rotse of langs die pad val nie. God sal werk met die saad wat ons gesaai het, maar ons moet die saad saai, ons moet sy woord verkondig, ons moet sy woord uitdra. Doen jy dit? Doen jy dit wat Jesus vir ons gesê het net voor sy hemelvaart, sy laaste opdrag aan die mensdom, toe hy vir sy disippels gesê het, gaan na alle tale, volke en nasies en maak disippels van hulle. Doen jy dit? As hy dit aan sy disippels gesê het, het hy dit aan ons almal gesê. Ons moet gaan, ons moet disippels maak van sy mense. Doen jy dit? Doen jy wat God vir jou gevra het om te doen? Of sit jy rustig agteroor? Ek is gered. Ek gaan hemel toe. Dit maak nie aan my saak wat gebeur nie. Jy het die verkeerde benadering. Jy het nie jou Bybel bestudeer nie, want as jy jou Bybel bestudeer, sal jy sien dat God baie meer van jou verwag as dit. Toe hy vir ons die gelykenis vertel het van die mense wat op verskillende tye van die dag in diens geneem is, en die een wat vroeg die oggend in diens geneem is, het dieselfde salaris gekry as die een wat laat in diens geneem is, dan is dit die waarheid. Iemand wat op sy sterfbed tot bekering kom, ontvang ook die hemel. Jy wat soveel jare bekeer is, ontvang ook die hemel. Maar die verskil kom daarin, dat jy die vrug gaan pluk van jou werk vir God. God gaan jou beloon met 'n kroon of krone vir elkeen wat jy na hom gelei het. Hy gaan kyk of jy die wedloop voltooi het. En die vraag kom dadelik by my op, as jy sê jy is bekeer, maar jy het nog nooit iets gedoen vir God nie, is jy werklik bekeer? Of is jy die saad wat tussen die dorings of op die vlakgrond geval het, die saad het ontkiem, dit lyk asof jy 'n Christen is, maar jy is nie werklik een nie. Het jy daai brandende begeerte in jou om God se woord te verkondig en mense te vertel van hom? Want dit is hoe jy moet leef. As jy dit nog nie gedoen het nie, begin om dit nou te doen. Kom ons roep sy naam aan en ons vra hom om jou te help om dit te doen. Almagtige God en hemelse Vader, dankie dat ons hierdie oggend na u kan kom. O Here, ek is vanoggend in 'n tweespalk. Ek is ontsettend bekommerd oor die rigting wat die wêreld inslaan. Maar dan besef ek, u het in u woord vir ons gesê, dit gaan gebeur. Maar Here, dan is ek ook bekommerd oor mense wat sê dat hulle u dien, maar 'n mens sien nie die vrug van die Gees in hulle lewe nie. Here, elkeen van ons moet daardie brandende begeerte hê om u te dien. En Here, ons het nie 'n verskoning nie. As ons sieklik is of ons is oud, dan kan jy nog steeds tot u bid. En Here, as hier iemand is wat hierna luister en nie meer die krag het om uit te gaan om vir u te werk, nie meer die krag het om met iemand te praat oor u nie. Here, sulke mense kan in die bed lê en bid dat u ander mense se harte sal aanraak,
dat daar die mense se harte gereed sal wees, dat het vrugbare grond sal wees, as die saad van die woord daarop val. Maar Here, aan elkeen wat nog die krag het, gee dat hulle die saad sal saai, dat hulle sal uitgaan, dat hulle disippels van mense sal maak. En Here, gee dat ons met vreugde hierdie taak sal uitvoer, dat het vir ons die grootste prioriteit in ons leven sal wees. En het maak nie saak wat se vervolging ons ondervind, dit maak nie saak wat mense ons noem nie. Ons vreugde moet ons uit U put. Wees U met elkeen wat hierdie woorde hoor en help hulle om U woord te verkondig. Ek vra dit in die naam van Jesus Christus, ons verlosser. Amen.